is ek toe nou in die hospitaal, die daghospitaal, om nou die goedjies te laat uitsny. Dan is dit altyd die ding van die jurkie, né? Jy weet nie hoe, waar, wat om vas te maak nie. Ek het hom om my nek, het voel 'n bietjie wurgend. En nou natuurlik die panty gaan ek nou nie vir julle wys nie. Maar het hy 'n voor- of agterkant? Want weet jy, ek het hom nou onderste bo, agterste voor alles. Maar daar is net nie 'n manier hoe hy lekker kan sit nie. En natuurlik die skakering in 'n hospitaal is altyd vir my pragtig. Wit, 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 ligwit, donkerwit, gryswit. Ja. En ja, mens moet altyd piepie voor jy ingaan, glo ek nou. Maar kyk, die winde kan jy niks aan doen. As jy nou daar lê en poep soos 'n perd, dis nou maar ongelukkig hoe dit is. Dis die lewe. Gegroet van Matie.